Jy sal sien, hulle gee glad nie afmetings, hulle gee net 'n naam van 'n bout of 'n moer, okay? En daai naam sê vir jou alles. Daai naam gee vir jou al die afstande wat jy gaan moet uitwerk, uit jou eie uit, om dit te kan teken. Dis hoekom ons niks afmetings hier nie. Goed, nou, julle gaan 'n paar afrekeninge moet doen, dit is nie te erg nie, maar julle moet altyd vir my asseblief dit neerskryf soos julle gaan, want ek moet die bewerking kan sien, dis in die instruksies, okay. Goed, so die eerste ding is, ons gaan met 'n M20 werk. Nou, 'n M20, wat daai 20 voor staan, is hierdie binnekantse sirkel, okay. So basically, daai binnekant waar dit oop is, dit is wat sy afmeting is. Dis sy deursnee. Ja, sy deursnee, sorry. Kyk, dis sy deursnee. Kyk, goed. So ons gaan nou met daai afmeting werk. As jy hom het, gaan jy alles anders te kan uitfigure. Goed. Die eerste ding is, daar waar die kruisie is, gaan jy vir my daai eerste sirkel teken van 20 deursnee op diameter. Kyk. Ek is jammer, maar ek gee vir jou PTSD. O, jette, okay. Okay, ek het gegly. Ek is jammer, ignoreer dit. Dis wat gebeur as jy met pen skryf, jy kan dit uitvee nie. Maar ek probeer donker genoeg werk vir julle, dat julle kan verstaan. Okay, anyway, 20 mm. Met ander woorde 10-10, né? Nou, gaan ons daai buite sirkel uitwerk. Nou, hy gaan 'n A-tipe lyn nog steeds, dus hy gaan donker wees. Kijk, nou, as daai binne een is 'n sirkel, 20 mm is, maal jy 1,5 met my daai M20. Kijk, die antwoord is 30. Dit gaan my deursnee wees. Kijk, dit is 'n afmeting wat jy moet weet. Jy moet weet, om daai buitenste sirkel te kry, gaan jy altyd maal met 1,5. En trek 'n sirkel. Kom ons hoop, ek gly nie nou weer nie. Kijk, there we go. Maklik. 2 sirkels. Kijk, so jy moet net onthou, die binneste sirkel is altyd daai M wat ook al hulle vir jou gee, of dit nou 15, 80, 100, wat ook al is. Okay? En die buitenste sirkel maal jy altyd met 1,5. Nou moet ons 'n 6-hoek teken. En onthou, 6-hoek gebruik jy jou, waar's my 6-hoek, my driehoek. Hier is hy. Sorry julle. Hierdie lang driehoek, 60-30, né? Jy gebruik hom. Al wat jy doen, jy gaan nou baie liggies met 'n potlood. Ek gaan net eers met 'n potlood begin doen. Gaan jy sien daar waar hy raak aan die sirkel, gaan ek nou klomp lyne teken, dat ek gou net mooi fokus vir julle, dat julle kan sien. Okay? So, dan draai ek my driehoek, en dan trek ek die kante. There we go. So jy het jou 6-hoek, nou gaan jy hom net donker maak waar hy moet wees. Hoekom frons jy so vir my? Julle onthou, met 'n ortografiese tekening moet jy mos 'n voor-bo links aansig hê, okay? So ons, hierdie is nou die boonste aansig, hierdie is my voorste aansig en hier is my regter aansig. Okay? So daar's my 3 aansigte. Nou, onthou, as jy, ek noem dit no man's land, okay? Ek weet nie hoekom nie, maar dis hoe my brein werk. So, hierdie lyne wat jy teken, né? Daar moet altyd 'n 5 mm spasie wees, nou luister, aan al 2 kante wees. Okay? 10 mm altesaam, 5 mm elke kant. Okay? En daai is 45 grade. Nou, die no man's land, jy teken glad nie daar in daai 5 mm nie. Glad nie. Die enigste ding wat jy daar doen is, jy gebruik hom om te projekteer. Ek gaan nou vir julle wys, okay? Maar al wat jy ons nou gaan doen, is ons gaan nou no man's land teken. Niemands land. No man's land beteken niks gebeur op daai area nie. Okay, by the way, vir die wat nie weet nie. Okay, so al wat ek doen,
is ek teken liggies, onthou konstruksielyne eintlik, myne is so donker, want julle kan sien, daarso, op die punte van my 6-hoek, maklik, okay? So teken net vir my so ietsie, en dan, 10 mm verder, ja, 10 mm, onthou, 5-5, so ek gaan daar in die helfte, moes daar eintlik nog 'n lyn, maar ek is nog nie besig daarmee, so hierdie is 5, as ek afmetings vir jou gee van hierdie, dan gaan jy die onderste tekening kan teken, die vooraansig, want hulle match op mos, hulle lyn op. Maar, as ek nou vir jou die afmetings van daai gee, en dan kan jy omteken, maar jy kan nie omteken met dit nie, so dis hoekom die 45 grade daar is, want wat jy gaan doen, is, jy gaan, laat ek net my camera reg kry, jy gaan projekteer, so, basically, jy gaan hierdie kan vat na die 45 grade driehoek toe, hoek toe, en daar stop, en dan trek jy hom net af, en dan gaan hy mooi oplyn, magic, as jy sit hom net daar so, en trek hom op, kijk, is julle reg, kan ek aanbeweeg? Yes, nice, nou, gaan ons afprojekteer, kijk, want hierdie ding se afmeting, nou, as ek kyk na die bout of muur, wat ook al, as ek hom van bo af kyk, en ek vat hom net so, gaan hy nog steeds dieselfde afmeting sê, so dis die punt van hierdie ding, gaan ons nou net so teken, ok, so, al wat jy doen, jy trek hierdie lyne af, trek die buitenste lyne af, en ook hierdie hoeklyne, so, al wat ek gedoen het nou, is ek vat my hoeke, en daai hoeke, wat ek kan sien, en trek dit af, want ek gaan nou daai afstande gebruik, dis al, jy projekteer net, wel, net daai 4, want ek sien, wel, eintlik nie eers daai nie, net daai 3, ja, kan. Goed. Ja, as jy nou rarig, soos ek is 'n pluggie wat skeef getrek het, dan ja. Okay, nou, nog 'n calculation wat julle gaan moet onthou. Die hoogte van hierdie bout of muur of wat ook al, gaan 'n spesifieke afstand wees afhangende van wat daar binne is. Okay, so, jou volgende afmeting, en onthou, skryf jou afmetings af en jou calculations en al die goeders, maar dit gaan net help. Okay, nou, in hierdie geval, gaan dit wees 0,8, dit gaan altyd 0,8 wees, maal jou N20 is gelyk aan, in hierdie geval is dit 16. Okay? So as jy die omtrek van hierdie sirkel wil kry, dat is 1,5, as jy die hoogte van die bout wil kry, of die moer, skies, dan is dit 0,8. 0,8 maal M20, want dit is die naam van my bout of my moer, wel moer in hierdie geval, en is 16, so, dis my hoogte. So al wat jy nou doen, is jy meet 16 mm af van my no man's land af, omdat jy tel nie jou no man's land in nie. Soos dit. There we go, hoe vet. Soos dit, okay. There we go, daar is my, dis hoe hoog hy is. Nou, ek het nou my hoogte. So al wat jy nou hoef te doen, is om hierdie lyne donker te maak. Ons gaan nou daai hoepies doen, okay? Ons gaan nou dit doen. So maak het vir my hierdie lyne donker. Die volgende stap wat ons gaan vat, is tegnies die moeilikste, was actually nie te moeilik nie, dit is regtig maklik. Okay, jy vat jou lang driehoek, okay? Goed, ek gaan dit kom ons sê, ek gaan dit in blou pen doen, dat julle kan sien wat ek doen, okay? Eerste ding wat jy doen, jy sit jou driehoek op daai verste punt van my moer wat ek het, okay? Van daar af, met die angle, trek jy 'n reguit lyn af. Konstruksielyn, okay, eintlik. So, net om vir julle van ver af te wys, so, okay.
So julle moet basically net so 'n lyn hê, daai blou lyn wat ek het. Okay, so ene. Okay. En ons doen dieselfde aan die ander kant. Soos dit, net jy kruis het. Hierdie, nee? So ouens, daar waar hulle oor mekaar kruis nou, nee, want ek het mos nou my 60 grade gebruik om dit te trek. Jy sit jou skerpunt daar waar hulle oor mekaar kom en jou potlood sit jy op die hoogste deel van jou moer, soos dit. Okay? Soos dit, wat ek vir julle wys. So. Net so. Maklik. Okay? En al wat jy doen is jy maak 'n little sirkeltjie dingetjie. Myne is nie baie duidelik nie, want ek gebruik baie dik penne. Geskeef. Okay. Kom ons beweeg die volgende. Nou, al wat jy doen, jy vat weer jou 60 grade, né? Sit jou potlood op die hoek van jou linker deel van jou bout, soos dit, en maak soos 'n ei, dit lyk soos 'n ei. Sien julle? Net jou 60 grade weer, en jy trek tipe van 'n ei. Soos dit. Ja. Is julle met my? Ja. So, nou, doen jy presies dieselfde wat jy hier gedoen het. Daar waar hulle by mekaar kom, sit jy skerp punt, potlood op die hoogste punt en trek 'n klein sirkeltjie aan al twee kante. Anyway, daarso is my, ek gaan vinnig vir julle die kant, die regterkant se gaan doen ook. Nou, weer eens gaan jy net projekteer. So, al wat jy doen, ek gaan so my potlood vat, trek 'n lyn kant toe, en onthou nou jy jou 45 grade om die regte afmetings op te kry. Bonus. So, jy hoef niks te meet nie. So, projekteer al die belangrike punte na jou 45 grade toe. En dan trek jy dit af. Soos dit. En dan maak jy dit donker, soos wat die ander een gedoen het. Excuse you. Okay. Weer. En dan doen jy letterlik dieselfde. Jy vat jou 60 grade, trek dit af. Huh? So dit, en dan gebruik jy daai punte as jou senterpunte. So daai is die eerste een is 'n deursnee, die eerste sirkel, dan vat ek daai, ek sê M20 maal 1,5, okay, is gelyk aan 30 en dit is my deursnee vir die buitesirkel ook. Dan, wat jy doen, okay, voordat jy verder gaan wil ek hê julle moet net vir julle 'n middellyn of 'n middelpunt skep.
Goed, mense, nou, wat julle gaan doen? Ek wens. Nou gaan julle, onthou jou ortografiese projeksie, jy moet daai kruis teken, né? Van 5 mm, 5 mm, 5 mm, 5 mm. Doen dit gou vir my. Goed, nou, projekteer jy al jou punte, basically net af, konstruksielyn tegnies, okay, en onthou hy moet opmatch met my 45 grade, selfs as wat ons laas gedoen het. Daai 45 grade projeksie. Ja, as jy toets doen. As jy bezig met toets. Ja. Okay. Goed. Nou. Hier gaan dit bietjie anders te begin raak, ouens. Okay. So. My brein. Okay. As hulle, dankie. As dit 'n moer is, nee, met ander woorde so 'n dingetjie, 'n nat, dan is dit 0,8 wat jy maal om die hoogte te kry. Maar met hierdie ene het 'n ander afmeting. Jy maal M2 met 0,7. Kyk, so, waar jy oorspronklik met hierdie ander ene, toe hierdie ene van die kant af om daai hoogte te kry, het jy gesê 0,8 maal, nou gaan jy 0,7, want dit is nou hierdie. Kyk, so 'n bout en 'n moer se afmeting is 'n bietjie anderste. So dan sê M, onthou jy met jou afmeting skryf, nee, M20, en nou werk hierdie pen hier as hy. M20 maal 0,7 is gelyk aan 14. Ja. Dis ek's goed. Okay, dis jou hoogte. So, nou vat jy jou liniaal. Jy sit hom op 14 en daar is jou hoogte. Okay. Goed, so nou hierdie is 14, want ek het gesê 20 maal 0,7. Goed, so, nou, onthou julle hoe het ons die ander goeders gedoen met die 60 grade? Jy vat letterlik jou driehoekie, projekteer jy net kant toe, Ek kan nie sien nie, soos dit, en af, so, en so, en dan hierdie ook. Goed, en dan doen jy letterlik dieselfde, waar jy 60 grade vat af, 60 af, hierdie nou jou bout en jou moer is. Wacht. Okay, moer, bout. As hierdie jou bout is, ons gaan nou hierdie deel teken. En hy het ook ja, nee, het was nie groepe gelukkig. Maar hy het ook spesifieke afmetings of formules wat julle moet memoriseer. Okay, so kom ek wys gou vir julle. Ja, hy gaan actually. Okay, en graad 10. Graad 10, luister gou vir my. Oor die algemeen, julle sal sien die tekening wat in julle handboek is, gee vir julle klaar die afmetings. Ek gaan vir julle wys hoe om dit af te meet en uit te werk sonder enige ander afmetings behalwe die M20. Okay, so ek gaan probeer dat julle bietjie beter voorberei is. Okay, so, as jy kyk, hierdie deel, gaan jy altyd sê M maal 20.
Of 20 maal M. Ag 2. Ekskuus. So jy vat hierdie en dan sê net altyd M maal 2. Okay? Dis sy hoogte. Okay. En in hierdie geval gee hulle vir jou, hulle sê vir jou jy is 60 en as jy 20 en 20 maal met 2 dan is dit 40. So dis 60 en 40. So kom ons teken gou dit. Meet gou vir my af. 60 van hier af. Okay? 60. 6, yes. Okay. En dan meet julle vir my 40-20. Okay. So, hierdie hele deel 60, 20, 40. Okay. So, Shane het my nou gevra, hoe werk jy daai binneste stippellyne uit, want jy sal sien, daar's in die vraestel wat hulle vir jou gee, is daar's 2 stippellyne. Nou, dis basically wat ek vir julle nou vir jou gaan wys, okay? Al wat jy doen, nog 'n formule wat jy moet onthou. Okay, dit is M20 maal 0,1. Okay? En in hierdie geval is dit 2 as ek reg onthou. Ja, jy is reg. Ja. Hierdie sirkel wat hulle vir jou gegee het, nê? Die binneste een. Dis waarna jy gaan om aftrek. Daai binneste sirkel gaan jy nou aftrek. Sies ek het nou baie lyne hierso. Die binneste sirkel, okay? Dan van daar af meet jy 2 mm in. Dan meet jy van daai lyn af 2 mm in om daai binneste lyn te kry aan al 2 kante. Okay, is julle met my? Okay, goed. Wat jy gaan doen, daai lyn wat jy getrek het wat altyd soms 60 is, nê? Jy gaan van daar af met jou driehoekie optrek tussen daai 2 mm wat jy geteken het. Ek teken nou verskriklik lelik, ek's baie jammer. En aan hierdie kant ook. So daai 60 mm wat ek gemeet het. Okay? Trek ek 'n 45 grade. Julle sal sien op die voorbeeld wat hulle vir jou gee, het hulle gesê dis 'n soliede lyn hierso, so jy kan maar net dit 'n soliede lyn maak. Dan vat jy jou 60-30 grade driehoek. En al wat jy doen presies dieselfde. Jy trek so driehoekies aan die kante.